Goeiemôre julle in en ommers. Dis lekker koel hier in St Helena Bay vandag, maar ons harte is warm. So viroggend gaan ek julle wys waar neem ons viroggend 'n baie interessante opname hier by Harbour View in St Helena Bay is ons opname vandag. Kyk hoe pragtig lyk dit hierso. Dis die ingang na Harbourview. Ons is besig om hierdie restaurant op sy kop te draai vir oggend. Ons het daar mense wat nog hier is. Ons gaan hierdie deel môre julle, môre, hierdie deel van die restaurant gebruik ons nie vandag nie, maar kyk hoe mooi is dit hier. As jy in die omgewing van St Helena Bay is, kom bederf jouself, kom bederf jou man, jou vrou met die lieflike atmosfeer hier in Harbourview in St Helena Bay. Kom ek wys gou vir julle, daar staan Ryan. Ons is besig hier met opnames en allerlei goed. Sê hallo Ryan. Mama's big boy. Altia en Glennie. So, kom ek gaan wys vir julle verder. Is dit nie 'n pragtige klavier nie? Kyk net hoe mooi is dit daar. Nou ja, en dit is nie al nie. David, daar staan David, hy kuier met die kliënte. Eie aan hom, sorg hy laat altyd laat sy kliënte glimlag. En hallo. So. Dis die ontvangs van Harbourview. Julle, hier is 'n baie welkome telefoonhokkie. Kom ek wys net vir julle. Interessant. Hier is die kroeg. Julle, ons is vroeg vandag hier. Kyk net hoe mooi is dit. En hierdie is my gunsteling plek, want hoekom? Hierso is 'n kaggel in die winter. Dan is daar 'n lekker vuur wat daar brand. En 'n mens kan kuier tot ou nag toe. So. Nou ja, laat ons gaan en ons werk doen sodat julle iets baie interessant het om na te kyk in die tyd wat kom. Julle moet almal 'n lieflike, wonderlike, fantastiese week hê. Mooi loop.